Ek hoor hier omdat hier in Suid-Afrika baie ruimte en plek is vir ek en my hond om in te speel en te hardloop. Ek hoor hier want ek kan in my taalskool gaan. Ek hoor hier want ek is lief vir my land en ek hou van braai. Ek hoor hier want ek hou van die melktaart en koeksisters en ek hou van ons taal. Hashtag jy hoor die, ek hoor die, want in Suid-Afrika kan ons goed skool toe gaan. En ons kan in Afrikaans lag, bid en speel. En ons kan vir onsself 'n blink toekoms skep. Ek hoor die, want Afrikaanse meisies kan die beste sokkie. Ons het 'n pragtige land en die beste weer. En bygesê is ons gees die beste. Hashtag ons hoor die. Ek hoor hier om my voorvaders van 1688 op 'n skip in die Kaap aangekom. Dit is al omtrent 335 jaar en meer as 17000 weke. Ek hoor hier van Suid-Afrika kweek die beste rugbyspelers in die wêreld en ek kan in my eie taal studeer en skool gaan. Hashtag ons hoor hier. Ek hoor hier want die Here het my in Suid-Afrika se sonskyn geplant en dit is hier waar ek my wortels sal skiet. Hashtag jy hoort hier!